hier. As die kerk van die Here hier. Hulle wat hier staan is ontgebreek. En as 'n ma wat die Here wil dien, maar hulle wil die Here dien. As jy met my, as die Here die hulle kan werk, dat die ma kan kom, dan gaat die werk. Kom ons hier die Here lekker prijs. Halleluja. Halleluja. Prijs sy naam. Wil ek dan so lekker ontstaan, nie bang wees die mense by die. Amen. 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 As die recht pastoor. Kom ons hier die man van die lekker prijs. Ons is nou nie daar boon die ons probleem, maar prijs jy, ons vertrouw die Heere. Amen. Dis hier manne van die Heere, welbekende vriende, lang naast gesien. Amen. Blijdskap om nie te wees. Amen. Amen.